My tent is nog te jong om af te nemen. Het gaan child porn wees. Ja, ons gaan nou naar die Tinta de Barocke wingerd toe. Is onder in die kloof, prachtige boostok wingerd, 1960s geplant. So dit maak vir hulle omtrent 60 jaar, ja. Hulle het basically die hele shape van die Swartlandse wijnlandskap gesien al. Verskillende eienaars probably al gehad, verskillende hande het hulle al gesnoei, hulle is deur baie. Hier is een beetje rijp, zie jij? Je bent dus al niet voorbaat. Man, ik is omtrent zo 11 jaar, 12 jaar, hier zo. 2009 aangekomen. En ja, als hier is, je wil hier iets anders wees. Het is een amazing plek. So, ons is basis halfpad tussen Wellington en Malmesbury. Staan hier die prachtige granietberg hier zo. Ons is obviously in een baie. Het is een baie warm streek, maar die Paardeberg brengt een type van koelte en een beetje van diversiteit. Een beetje topografie in. Het is baie meer verschillende sluips om mee te werken. Je hebt warme hellings, je hebt koeler hellings. Die plek is een beetje meer winderig als ander. Het is rarig een diverse en traditionele en een baie, baie lekker gemeenschap. Ja nee, een bosstok is basis. Een stokje wat geplant is en geloos is en hy is geshaped. Hulle het nie gesukkel met palen en drade nie en hulle die stokkie amper wil ek sê gehelp om hierdie vorm aan te neem soos 'n kelk. En ja, so lyk hy, bosstok van omtrent 60 jaar. Wat spesiaal is aan 'n bosstok, het voel vir my 'n bosstok is nader aan die aarde. Hy is minder geforceer in 'n rigting amper. As een stok nie so geforceer word en in een boksie gedrukt word nie, ek denk in die wijne, is amper dieselfde effect, jy weet, it's like thinking out of the box, jy weet, jy wil laat die wijne hulle eie gang gaan partij keer en homself vind. Ons is nou hier in die middel van die winter, ons besoek die stokke hier in hulle diepslaap, jy weet, dit is die tyd waar die stok klaar gewerk het. Hy is in die groot woorde voor is dormantie. En wanneer die lente weer aanbreek en ons hom klaar gesnoei, dan begin hy weer sy nuwe groei vir die jaar uitstoot. En dan gaan ons in die volgende groeifase in. En dan kan die stok weer begin dink aan, ons moet nou 'n paar trosse ryp maak en so. Ja, soos jy kan sien, ons is in die ijskoue ryp hier vanoggend en dis perfek. Want die stok is baie soos 'n mens, jy weet. Ek wil amper sê, hoe dieper jy slaap, hoe beter. En jy wil nie hê deur die wintermaande daar moet 'n warm week kom nie, want as jy eers wakker geword het in die nag, dan is dit weer moeilik om in die slaap te raak. So, hoe kouer, hoe beter en hoe langer, hoe beter. Binne in hierdie ou stamme word, dis waar die voedingsstowwe opgeberg word en dis wat die stok gaan gebruik wanneer hierdie warm, warm somers weer begin. So, dis ongelooflik belangrik dat alle prosesse nou stop en dat die stok sy rus kry. Jy sien nie meer baie van hierdie ou wingerde, ou bosstok wingerde nie. Dit is ietsie wat amper wil ek sê verlore kan gaan. Daarom gebruik ek Tinta Barocke, dis vir my daar die behoue van traditie en natuurlijk is dit een X-factor in die wijne. Dit maak die wijn anders en maak die wijn eie aan die Swartland. En dit sluit so mooi aan by die ander twee cultivars wat ek gebruik in die specifieke rooi blend van my. Ons is al hier so meer na die opmames by die skalie in plaas van die Paardebergse graniet. Sekere kolliekies sal jy baie van die koffieklub kry. Hierdie sterk struktuur, hierdie hoë klei inhoud in die grond speel groot rol in die wijn wat gemaakt word van die blok. Sterker strukture in die grond bring sterker teksture en strukture in die wijn ook. So dit geef hier die regte, soos die ou mense gesê het, die dikvoetwyne, fluweelagtigheid in die wijn. Ja, karakter in die wijn is 'n is 'n komplekse ene. Maar eintlik so eenvoudig. Ek bedoel, wat gee mense karakter? En dit is basiese omgewing. Waar hy groot word, tussen wie hy groot word. En hier in die Swartland het ons baie harder landskap. Ons het warmer somers, ons ijskoue winters soos julle kan sien. En hy weerspieel dit in sy druiwe en ons maak die wyn daarvan. Dis so die karakter van die plek
in die bottel kom. En dit is wat zo ongelooflijk is van wijn. Elke jaar is een nieuwe weerspieling van sy omgeving. Ons is nou hier boe in die plaas, op die plaas waterval, boe in die kloof. Die sonnetjie het uiteindelik hier uitgekom. Ja, hierdie sinsoublok is so 6 jaar oud nou. Hy staan op typische Paarlberg granietsand. So jy kan sien die grond is baie losser, baie brosser as daar onder in die Tinta Barocca. Ligter granietgronde, gee jou baie elegante geure. Mense sien amper makkeliker deur die wynse geure in wat die type grond hy staan. Sinsou kom natuurlijk van die syde van Frankryk af, van Languedoc af. En hy is oor baie verskillende lande in verskillende vorme bekend. Een wat hulle tamelijk baie gebruik in die Latijnse lande is país. En país beteken jou land. Dit is basis die dryf van die land en van die mense. Sinsou was me nog altijd net gesien as een dryf om volumes aan te vul in wyne. Maar as jy een bietjie aandag gee aan Sinsou, het hy ongelooflike unieke eienskappe. Is een van die meest aromatiese rooi dryfsoorte wat ons het in Suid-Afrika. Lupine kom nou uit. Ons is nou in die derde wingerd en dit is die laaste dryfsoort, die derde dryfsoort in die swerwer, rooi versnit. En dit is een jong Grenache wingerd, dit is een van my gunsteling blokke op die plaas. Die Grenache hier is 7 jaar oud. Gee ongelooflike mooie aromatiese druive en elegante wyne met ongelooflike mooie struktuur. Ons is weer eens in graniet, verweerde graniet, maar hier het ons een tamelike verskil van die bokant van die wingerd en die onderkant. Bokant is het baie meer nader in die klip, is baie meer klipfraksie in die grond en baie meer klei. En dan soos jy afbeweegt in die helling raak het dieper en meer sanderig. So daar is tamelike diversiteit in die druiwe wat afkom van die blok af. En natuurlijk kompleksiteit in die wijn. Ons het hier die resultaat van die 3 wingerde wat ons besoek het vandag. Dis die Sinsou, die Grenache en die Tinta Barocca saam in die botel. En ek dink ons kan hom seker nou daar in proe. Daar is hy. Right, so sal op die oog af sien dat die wijn baie lig van kleur is. Kijk hoe mooi is daar. En dit is natuurlijk daar die lichte kleure van die Sinsou vooral en van die Grenache. En baie mooi rooi vrug wat onmiddellik uit die glas kom. Baie aromatiese wijn. Ongelooflike vars rooi vrug besigeer. En natuurlijk daar die aardsheid van die Tinta Barocca. Wat is een goeie wijn? Een goeie wijn? Sjoe! Enige wijn wat een bietjie emosie uit jou ontlok, wijne wat jou onthou, is natuurlijk die ultimate. As jy terugdink en jy sê, jes, ek het een lekker wijn gehad gisteraand, of laas week soos, wow, het jy al die wijn opgetel. En natuurlijk, een van die beste oomblikke nog is, as jy een wijn weer optel na baie lang tyd, en jy onthou jy daarvan gehou, en jy is net soos, oh yes. Is die kwaliteit van lewe, is het nie maar net tot hoe mate jy jou sintuie please nie, maar dit is toch hoe jy jou wereld rondom jou waarneem. Wat jy sien, hoe jy dit sien, wat jy drink, wat jy proe, wat jy voel, wat jy hoor. Jou kwaliteit van lewe hang af wat jy vir jou sintuie voer. Dis basis dit.